3 November vanmorgen, lesing 13 nog steeds, die kindertjies en hier namals. Ons is daarom nou by die 6de gebod, ons is daarom oor die 11de. En dit is een van die baie moeilike gebooie, wat baie min verstaan word. Nou, die boek van herinnering het die gebod een bietjie nader gebring aan sy oorspronkelike fysische betekenis. Maar nog steeds het ons nie die geestelike betekenis nie. Nou, as jy sien hoe hierdie ou nou hier die volgende dinge doen vir die groep wat by hom is, ek kan nie onthou wat er engel was hier betrokken nie. Of het Johannes of Petrus was nie, maar in elk geval is hy wat namens Vader praat, en daarom kan ons dit as Godspraak beskou. Hy gooi een hele klomp goed vir jou. Hy bouw eindelijk een klomp balle vir jou. En een klomp is spinballe. En dan sê, ja, maar nou kan jy maar sien, dit kan nie so wees nie. So hy vat eindelijk die ding vast, hoe dat die mensdom na hierdie gebod kyk. Maar ek begin maar daar, hierdie is nou die 6de gebod en die 6de saal, wat is onkuisheid? Nou ja, in ons boek van herinnering, Exodus 20, 14, staan het, jy mag nie vermeng nie. Daar staan nie, jy mag nie echt breek nie. In die ander Bybel staan daar, jy mag nie echt breek nie. Nou, in die trans, die interlineaar, waar jy directe transliteratie het, as jy nou in die interlineaar van Greens lees, dan staan daar nie, committing, you may not commit adultery nie, daar staan adulterheid not. En om te adulterheid in Engels, wat mense wat Engels is, sal het weet, is to mix a superior substance with an inferior substance. Adulterheid is nie om buitenechtelike gemeenskap te heen. Committing an adultery, ja. En daarom, die 3 gebooie staan so, ek kan dit nog onthou, is murder not, steal not, adulterheid not. Of eindelijk is dit murder not, adulterate not, steal not. Dis wat daar staan. So as jy dit direct in die fysische het, en die gebod is ons nou vir die mens gegee, dan het dit toch betrekking op die mens, maar ek glo nog baie meer as die mens, wat eindelijk dan sê, jy mag nie iets superieur vermeng met iets onder, wat is inferieur nou? Onminderwaardig nie. Want as ek nou een beker melk het, en ek gooi water by, is nou nie verkeerd nie, dan verdun ek die melk. I am adulterating the milk. Dit is wat hy, wat basis gebeur. En omdat die Bybel die gebod vir die mens gegee is, en nie vir melk nie, moet ons nou weet, dit gaan hoofsaaklik oor die liefde. En as jy dit nou in jou kop hou, en ons lees verder, dat die hele gebod op geestelike vlak gaan oor liefde. Jy mag nie die liefde afwater nie. Die liefde en Vaderse orde, ek wil, is alles toch deel van een gees. En dit is waaroor dit gaan, op alle vlakke mag jy nie teen die liefde gaan nie. En ek dink as een mens na al die gebooie gaan kyk, sê jy sien al die gebooie eindelijk op geestelike vlak is een waarskuwing teen liefde. Een waarskuwing teen die eie liefde wat eindelijk liefde doodmaak. Right, ons gaan aan. Hoofstuk 79 van die geestelike songboek 2. Hier sien ons weer in die middel van die 6de saal een bord. Op die bord staan duidelijk leesbaar geskrywe, jy mag geen onkuisheid begaan en geen egbreek pleeg nie. Nou ja, ek glo dat hier die woorde wat hier is, is die meest oorspronkelike woorde. En dit is hoe die gebod heel moontlik gelei het, voordat iets, nou die stuk van onkuisheid weggevat het. Dit is onmiskenbaar die 6de gebod, wat die Heer deur Moses aan die Israelitiese volk gegee het. Die gebod is sekerlik een van die moeilikste, wat betref die deurgronding van die basisvoorwaarde en die noukeurige toepassing daarvan in die lewenshouding. En dit is so, ek het dit ook nou gesê, dit is 'n baie moeilike gebod hierdie. Onthou nou in ons boek staan, ag in die ou Bybels, jy mag nie echt breek nie. Nou wat is echt breek? Volgens ons is echt breek, is jy mag nie gemeenskap hê buiten huweliksverband met iemand nie. Dit is taboe. Maar echt breek kan ook wees, jy mag nie iets wat echt is breek nie.
So, dit het eintlik dubbele betekenis. En eintlik is al twee reg. Maar onthou nou, egbreek word in die tiende gebod, dink ek, is jy mag nie jou naaste, wat een gebod is dit? Jy mag nie jou naaste se vrou begeer en dan die ander. So Yeshua sê in die Nuwe Testament, as jy jou vrou in die naaste se vrou begeer, het jy reeds egbreek. En jy het reeds oortree, net in die gedagtes. Nou ja, kom ons gaan aan. Wat word daar eintlik deur die gebod verbied en waarom het die gebod betrekking? Op die gees, die siel of die liggaam. Welke van hierdie drie lewenspotensies mag geen onkuisheid begaan nie? Dit is die vraag. Wat is onkuisheid echter precies en wat is egbreek? Word met onkuisheid die onderlinge geslagsdaad bedoel? As dit die geval is, dan word elke verwekking deur die gebod verwerp. Want ons vind in die eenvoudige gebod absoluut geen voorwaardelike uitsondering. Daar staan nou eenmaal, jy mag geen onkuisheid begaan nie. As die geslagsdaad in 'n sekere sin as die toppen van onkuisheid beskou kan word, dan sou ek self graag diegene wil leer ken wat, by die teenwoordige stand van sake op aarde, 'n verwekking sonder hierdie verbode daad sou kan bewerkstellig. Of het nou binne of buiten die huwelik gebeur, die daad is dieselfde. En of dit begaan word om 'n kind te verwek, al dan nie, dit bly dieselfde. Bovendien bevat die gebod self geen voorwaarde waardeur 'n legitieme huwelik 'n uitsondering op die reël van die keisheidsgebod sou vorm nie. Nou ja, ek dink ons verstaan dit. Van die ander kant bekyk, moet dit toch vir elke mens kristalhelder wees dat die Heer aan die voortplanting van die menslike geslag en aan 'n wyse opvoeding daarvan besonder veel geleë het. Langs watter weg sou die menslike geslag hom egter moet voortplant as die geslagsdaad op straf van die ewige dood verbode is? Ek dink dat elke mens goed sal begryp dat hier kennelik meer aan die gang is. Bovendien kan elkeen nog uit eie ervaring getuig dat die natuur by geen een van die gebooie wat onderhou moet word, die hele mensdom so stewige knippel voor die voete werp, waaroor hy moet struikel as juist by die gebod nie. Elkeen wat die ietwat ordentlike opvoeding geniet het, het geen probleme nie, of hoogstens een baie geringe, met die onderhouding van die ander gebooie nie. Maar by die gebod trek die natuur altyd 'n degelike streep deur die rekening, self deur die van 'n apostel soos Paulus. Wat het hy altyd gesê het, hy? Dat doring in die vlees. Ek weet nie of hy daarna verwys nie, maar hy noem nou sy naam. Ons sien duidelik 'n verbod van die vleeslike lus wat onverbreeklik met die geslagsdaad verbonde is. Het die verbod dus slegs betrekking op die vleeslike lus en nie tegelijk ook op die geslagsdaad nie, dan is dit die vraag of die vleeslike lus van die gebruiklike geslagsdaad te skei is. Wie van julle kan beweer en aantoon dat beide eggenotes wat deur die wet verbind is, nie ook die tydelike lus sou voel nie? Oftewel, waar vind mense egpaar wat nie ten minste halfpad deur die op hande synde vleeslike lus tot die geslagsdaad aangemoedig sou wees nie? Dis die natuur, dit is hoe ons geskape is of geformeer is in ons vlees. Daaruit sien ons nou egter dat ons met die gebod oor die onkuisheid toegepas op die liggaamlike geslagsdaad absoluut niks kan begin nie. Of daar moet 'n suiwer geslagsdaad bestaan wat niks met vleeslike lus te maak het nie, of as so daad nie blyk te bestaan nie, die vleeslike geslagsdaad nie onder hierdie wet sou moes val nie, maar gesien moet word as 'n vrye, eie magtige en straflose handeling van die mens, want daar is al gesê dat hierdie wet meedoenloos en onvoorwaardelik voorgeskryf is. Die noodsaaklike bestaan van die mens vorm echter 'n sterk kontras met die verbod op hierdie daad. Net soos dit altyd, die altyd onverbiddelike drang van die natuur, van watter stand iemand ook maar is, hy word, as hy volgroeid is, nie daarvan vry gespreek nie. Ook al word hy deur uiterlike omstandighede van hierdie aktiwiteit afgehou, dan sou sy begeerte in geen geval nog verminder nie, tensy hy hom sou laat vermink en so sy natuur dood. Daar is mense wat hulle self vermink.
wat hulle self ontman om die koninkryk te beërwe. Het Nuwe Testament praat daarvan. Maar hier is dit een natuurlijke drang waarmee ons geskapen is. En als je dan met zo'n drang geskapen is, dan kan namens niet eindelijk die gebod wees, je mag niet om keisheid begaan nie. Want hoe anders te gaan die volk voortbestaan, die wereldse mens, die mensdom voortbestaan. Yeshua het eendag gesê, die twee drangen, die seksuele prikkel en die drang om geld te maken, is niet altijd slecht nie. Hy sê, as daar nie een drang was om geld en bezigheid te doen nie, dan zou die ontdekkingsreizigers nooit vanaf waar hulle was gegaan het nie. Maar gedryf deur allerhande dinge, mag, geld, grondgebied, het hulle lande, in vaste lande soos ons, het toe ontwikkel. Ons zou nie daar gewees het nie, as daar nie die drang was nie. En ook, sou ons nie daar gewees het, as daar nie die prikkel was, wat in lijn is met die eerste opdracht van Adam en Eva, gaan heen, vul die aarde, vermenigvuldig, jy gaan heen, vermeerder en vul die aarde, so iets. So, dis een opdracht, ons weet dat die geestelike opdracht is, dat het nie net onbeheerste telerij moet wees nie, dit moet juist die vermeerdering van die geest wees, in jou kinders, nie soos die sendelinge wat na Suid-Afrika toe gekom het nie. Ek was nou weer daar by so'n plekje toe ons in die Ooskaap was, kan nie die plek sy naam onthou nie. Wat was het? En was het Baardskeerdersbos, net langs het is Elim, ja. Dit is daar waar jou sendeling kom alleen aan hier in die land, net met sy tas en dan gaan pak hy homself na by 'n lokasie of 'n nederzetting, en binnen 15-20 jaar het hy hele gemeente geteel. Buitenkant Luitrigaard is het daar, sy naam noem, Buisdorp. Dit is ou sendingstasies, dit is nie wat vader die opdracht gegeen nie. Die opdracht is juist om binnen sy orde te wees, en die orde is baie duidelijk in die skrif, vooral in die wet. Hy sê daar in vers 7, sien ons nou echter dat ons met die gebod, is het ek na gelees, ons moet nou na 9 toe. Dus wat die lichaam betref, slaag dit in geen geval nie. Het die gebod miskien slechts betrekking op die siel? Want dan in die begin het hy gevra, is dit een gebod vir lichaam, siel en geest? En die vraag is dit vir al drie? Omdat die siel beslis die lewende beginsel van die lichaam is, en die vrye handelinge van die lichaam suiwer afhang van die siel, waar sonder die vlees dood is, is ek van mening dat daar toch nie gauw ergens een supergeleerde te vinden sou wees, wat in alle ernst zou kan beweer dat die siel niks te doen het met die vrye handelinge van die lichaam nie. Die lichaam is toch slechts die werktuig van die siel, kunstig ingerig om deur haar gebruik te word. Wat moet ons dan met een gebod slechts vir die lichaam maak, wat op zichzelf een dooie machine is? Wanneer iemand een onhandige hou met een byl geslaan het, is dit dan die skuld van die byl of van sy hand? Ek dink toch dat niemand sal beweer dat die onhandige hou toegeskryf moet word aan die byl. Net so min kan die mens die geslagdaad as sondige handeling aan die lichaam toeskryf, maar slechts aan die handelende beginsel wat hier die lewende siel is. Nou, onthou vir die nuwe mense, jou siel is in jou lichaam, jou sielse sentrum is die bloed, en die sentrum van die sentrum is die hart. En in die hart is ook die geest van Vader, wat ons oplig en optrek na die hoër dinge. Enige gedachte wat jy kry, kom vanuit jou hart en nie vanuit jou brein nie. Dit is net as jy jou hele lewe na die vlees rig, waar die vlees dan die siel oorheers, en al die gedagtes wat uit die siel nog steeds voortkom, is gerig op die vleeslike. So, die eindelike jy is jou siel, wat een tweede persoon binnen in jou is. En as jy nou sou moes doodgaan en Vader open ons oor vir die ander dimensie, dan sal uit jou lichaam, sal daar nog een tweede persoon net soos jy daar staan. Selle klere aan alles, dit is die sielsmens. En dan knip een engel in opdracht van Vader die silwer draad, en dan is jy nie meer op die aarde nie, jy kan nie weer terugkom. So, die siel is die ding waar alles ontstaan, alle gedagtes,
wat dan omgezet wordt of in woorden, al praat die mond dit, dat het deur die brein gegaan wat niks anders as 'n harde skyf is nie. Ek kan eindelijk die siel, kan ons misschien meer een processeerde noem, een levende processeerde, want alles wat jij doet, is dit wat uit dit uit voortkomt. Nou ja, ons gaan aan. Hij sê, net so min kan mens die geslagsdaad as sondige handeling aan die lichaam toeskryf, maar slechts aan die handelende beginsel wat hier die levende siel is. Dan moet ons kritische beskouwing waarvan ons tot nu toe bij die gebod uitgaan, ook slechts geld vir die siel, wat in die vlees dink, wil en handel. En so is juist die siel volgens die aangelegde criterium logischerwijs vrij van die gebod. Maar met die siel kom ons dus ook niet verder, want die daad word in die vlees gedoen. Wat zal dit dan met die geest slaan? Of sal dit dan? Ons sal sien wat daar met die geest te bereik is. Wat is die geest dan? Die geest is die eindelijke levensbeginsel van die siel, en die siel is sonder die geest niks anders nie as 'n substantiële eterische orgaan, wat wel alle vermoëns besit vir die opneem van die lewe, maar sonder die geest niks anders is nie as 'n substantieel geestelik eterische poliep of 'n seekar, wat sy arms voortdurend na die lewe uitstrek en alles opsuig wat met sy natuur ooreenkom. Die siel sonder die geest is dus slechts 'n stom polariserende kracht, wat die drang na versadiging in haarself dra, maar self geen kracht tot oordeel besit nie, waaruit dit vir haar duidelik sal word waarmee sy hier haar versadig en waartoe die versadiging dien nie. Dit is te vergelyk met 'n volslaa krankzinnige, wat geen ander begeerte in hom voel as om hom te versadig nie. Waarmee en waarom, daarvan het hy geen begrip nie. Wanneer hy groot honger voel, dan verorber hy alles wat hy maar teekom. Of dit nou afval, brood of die reinste varkos is, vir hom maak dit nie saak nie. Jy kry baie mense wat so leef. As hy honger is, dan wil hy nou eet. As hy lus is, wil hy nou die daad doen. As hy lus is vir drink, dan wil hy nou drink. Ons het nasies wat so is, wat om ons is, wat oor ons heers vandag. Hierdie drange is al wat hom dryf. Dit is werkelijk die geest wat in hom is, is soos 'n groot seekat wat net sy arms heel tyd uitstrek om sy begeertes te vervul. En as hy wil steel, steel hy, en as hy die geld het, dan wil hy gaan dobbel of hy wil gaan het op vrouwens spandeer of vreet of sy. Een van die goed. Ons ken so baie van daar die volke. Ongelukkig het ons eie volk baie in die richting ingegaan. En is hulle nou daar? En is daar eindelijk geen begeerte om meer onder hierdie gebod van onkuisheid of kuisheidsgebod te wil wees nie. Kyk maar net hoe lyk dogtertjies al van 5-6 jaar af, hoe word hulle aangetrek, hoe word hulle blootgestel aan allerhande mode vertonings en skoonheidskompetisies. Dan as jy verder gaan stap maar van hierdie winkelcentrums rond, kyk hoe hy loop die wit vrouwens met hulle blanke dogters rond. Driekwart nakend, uitlokkend, en dit het toch geen greintjie kuisheid meer in hulle siele nie. Want die kuise vrou sal haar lichaam bedek, want sy weet dit is apartheid vir haar man alleenlik om te sien. Dit is wat die oorspronkelijke gebod was. So, as ons in die wereld kyk nou, dan sal seker bitter min gebooie wat so erg oortree word as hierdie gebod. Dit is nog alles in die vleeslike, nee? Ons kyk nog na die vleeslike. Hy sê, vers 14, kyk, precies so is dit gestel met die siel sonder die gees. En hierdie aangehaalde krankzinnige het nou juist ook maar net een siele lewe. Dit wil sê dat daar in sy siele swak of dikwels ook glad geen gees aanwezig is nie. Om echter te sien dat so iets werkelijk die geval is, hoef jy niks anders te doen nie as om 'n blik te werp in die wêreld van die duister geeste. Dit is nou die doderyk,
Wat is hulle? Hulle is na die dood voortlevende siele, wat tijdens hulle aardse leven op die ligsinnigste en dikwels kwaadwilligste wijze hulle gees en hulle self so seer verswak en onderdruk het, dat hy in so'n toestand nauweliks in staat was om hom die meest karige toegemete levensimpuls te verskaf, waarbij alle levensvoorbeelde echter dikwels op die eeuwige achtergrond moest blijven. Ons kyk na een praktische voorbeeld. Jij wordt geboren wanneer die mannelijke zaad cel, die vrouwelijke eiercel met die eiercel verbindt. Dit is so dat een man in sy saad biljoene van die saadcellen heeft. En nog steeds die arme wetenskap of biologische wetenskap verstaan nie eens hoe dit werkt. Maar wanneer een van hulle by die eiercel kom, daai oomblik, alles is sigbaar in die hemel. Moet nie dink dat wanneer jy die geslagsdaad doen, die goed is nie sigbaar. En dan, wanneer daar deur vader besluit word, dan kom een engel, en hy plaas een siel binnen in hierdie verbinding. Daai siel, volgens Jeremia 1 vers 5, het vader geken lang voor jij in die moederskoot gevorm is. Het hy jou geken? Jy was nie een vleeslike mens nie, jy was een geesteswese. Wie en wat het is, is nie nou ter sake nie, maar jy het bestaan lang voordat jy gebore is. Nou, wanneer daai wesentjie daar ingeplaas word, wat gebeur nou? Daai siel bou vir hom self 'n liggaam. Dis nie jou ma wat dit doen nie. Al wat jou ma in hierdie hele proces is, sy is 'n groot spens. Sy is 'n voedselstoor. Natuurlijk van alle soorte voedsel, nie net vleeslik nie, maar ook meer die eteriese voedingsstowwe. Bijvoorbeeld as sy in verskriklike woede bye sou gaan, of wat ook al, dan sal dit 'n impak op hierdie liggaam hê wat hierdie siel nou vorm. Dieselfde dwelms of enige ander swak voeding. Nou ja, op maand 7 na maand 8, plaas vader dan, met die verwekking in die saad, in die saad van die man, dra ons ook, die man dra die gees van vader, wat aan Adam aanvankelijk gegee is, wat om 'n lewende siel gemaakt het. En hy sê, daar die gees, het hy net eenmalig uitgestort. So die enigste manier hoe ons gees kon kry, is deur die genele. Was nie ander manier nie, hy stort nie elke keer by geboorte gees in 'n kind nie. Daai gees is verbind met jou semen, met die mannelike semen. In Grieks, sperma. Hy praat nie van nageslag, hy praat van sperma in Grieks. In Hebreeus is dit 'n ander woord. En nou, op maand 7 en 8, wanneer daar bloedvate is en die hart nou al gevorm is, dan open hierdie ding, hierdie kracht, hierdie gees, hierdie energie, soos 'n kapasitor. Hy het nou al die energie gestoor van die oorspronkelike druppel wat in Adam gestort is, wat die deel is van die oorspronkelike see, wie Yahweh self is. En nou gaan die geesblaasie oop, en nou meng die fluidum, is wat hy dit eintlik noem, vloeistof in die gees met die bloed. Want die siel is die bloed, aan die plek is hy in die bloed. Nou is jy 'n lewende wese, en ek praat nou hier hoofsaaklik van 'n adamitiese wese. Ek praat nie van 'n nakomeling van 'n pre-adamiet gekruis met 'n kainiet of gekruis met gevalle engele nie. Ons praat hier van die adamitiese ras, die witte ras waarvan jy en ek deel is. Nou ja, in party mense is die gees dan nou so swak as gevolg van geboorte. Dit is maar net nie 'n goeie sterk genelyn. Maar daarvoor het ons die belofte, dat as jy een talent gekry het, dan kry, moet jy nog een kry. Jy hoef nie 5 te kry nie, maar jy wat 5 gekry het, moet 5 kry. Minstens. En daardie talente is niks anderste as waarmee jy in hierdie wêreld gekom het nie. Jou vermoë om in die gees liefde te word. Alles gaan oor liefde. Want die gees is die grootste liefde. Die siel is jy, wat nou 'n kans het om die liefde uit te leef. Nou ja, nou kom mense in die mees ligsinnigste en kwaadwilligste wyse
vernietig hulle hierdie gees. Kom ek gee 'n paar voorbeelde. Die hoofvoorbeeld is onbeheerste seksuele omgang. Dit dood die gees in totaliteit. Die siel wil dan niks meer met die gees te doen hê nie, want al wat vir hom daar is, is 'n mooi gevormde vrou. Verder wil hy niks, gee hy nie om oor wat nie. Kwaadwillig, 'n ander ou se vrou, hy gee nie om nie. Daardie mens raak so dood in die gees, dat hy geen geestelike kennis enigszins kan opneem in sy siel nie. Kan nie, want daar is net nie meer gees nie. Hy het die gees gedood. Nou ietsie in die fisiologie is, dat die man se krag van die gees bou op in die saadsak. En dit is waar die kragpotensies vir geestelike werke in die man gesetel is. En sou man dit dan meer gebruik as wat daarvoor Vader dit verordineer het, soos wat ek nou die voorbeeld gebruik het, is dit nou logies dat daardie geesteskrag nie daar is nie. Daarteenoor sit die vrou se geesteskrag in haar eie selle. En weer eens met 'n oormatige gemeenskap, drang, lus, dors, dan verloor sy dit ook. Maar nou kom daar 'n ander ding, wat die wetenskap nou bewys het, is dat 'n vrou wat vele mans gehad het, al hulle DNA, noem ek nou maar blou druk, gaan sit in 'n klein brein wat hier agter in die kop is. En hulle het in Engeland, het hulle baie navorsing oor dit gedoen, ek dink hulle 300 prostituie gevat, en in al die gevalle, het hulle hierdie DNA daar gekry, wat nie daar hoor nie. En so het hulle met van hulle van die mans in die hande kon kry, en hulle kon die DNA toe bevestig. Nou ja, baie van ons mense het 'n lewe geleef anderste. Wat moet jy nou doen, as jy deel was daarvan? Eenvoudig, bid elke dag vir reiniging. Onthou, Yahshua se bloed reinig nie net jou vlees nie. Yahshua se bloed reinig jou siel. Hy reinig jou DNA. Hy verander jou DNA, sodat dat daai stukkies gemors, wat nou in jou oppak, uitkom. En dat wanneer jy 'n kind verwek binne die huwelik, dat daardie goed nie 'n invloed het nie. Dit is hoekom Vader sê dit so belangrik is om te bid by die verwekkingsdaad wanneer jy kinders wil hê. Dit is baie belangrik dat sy seën daarop is. Nou ja, vir die mens is dit vreemd, hulle lag daarvoor. Maar ek wil hê dis nie een tipe ligsinnige. Kwaadwillig kan ons dit baie sien. Jy sê vir ou, hoorie man, daai goed gaan jou doodmaak wat jy nou so gebruik, daai dwelms. Want dis my longe, dis my lewe, ek doen wat ek wil, wat het om jou te doen. Dis kwaadwilligheid, waarteen, teenoor jou eie liggaam. Nou ja, dan is daar ander voorbeelde. Al hierdie goed maak, dat jy al hoe losser word van die gees, en die gees gaan eintlik in 'n slapende toestand, leef die gees verder in jou voor. Want jy het hom nooit wakker van, of nooit die gees geroep nie. Nou ja, ons gaan aan. Hoe gedra sulke wesens hulle egter in die hiernamaals, soos nou met hulle besig, wat so verkeering gaan het op aarde, ten opsigte van salige lewende geeste? Nie anders te nie as egte sukkelaars, dis as geestelike kranksinniges, wat op alle moontlike maniere ook nog misvormd is. Onthou ek het julle die lesings gegee oor hoe lyk hulle in die hel, is verskillende diervorme. Dit is 'n kombinasie van 'n vleermuis wees met 'n bok en dan 'n hyena of 'n vark. Al hierdie goed, dit is hoe demone lyk, kombinasies hiervan. Wat dan op alle moontlike maniere misvormd is, sodat daar van 'n menslike gestalte dikwels geen spoor meer te ontdek is nie. Dit het ons al gesien van prentjies van demone. Hierdie wesens is in die geesteswêreld wat hulle handelswyse betref, ewe min toerekeningsvatbaar as die kranksinnig is by julle op aarde. 'N kranksinnige is nie toerekeningsvatbaar. Jy kan nie mense in die gestig soos weskoppies, jy kan nie vir hulle kwalik neem omdat hulle sekere goed daar binne aanvang nie, want hy is nie meer toerekeningsvatbaar. Daar loop eintlik meer kranksinnig is buite die weskoppies mure as wat daar binne is.
dit kan ik ook vir julle sê. Nou sê hy, daar, nou in die hel ook, in die doderyk, kan jy hulle ook nie toereken nie, want dis wat hulle is. Daar is geen gees meer in hulle nie, daar was nooit gees in hulle nie, en al wat hulle nou geword het, is een demoniese gees. En daar die begeertes, wat hy op aarde gedoen het, het nou net oorgegaan in geestes lewe. Hy wil jou tyd net gemeenskap hê, hy wil jou tyd rook en drink, en as jy goed by hom kom, dan bestaan het nie meer nie, dit is soos om aanhoudend in 'n slechte droom te wees. Dit is wat die hel is, vir ewig en ewig. Daaruit volg dus, dat die, nie die siel op haarself nie, maar slechts die siel in besit van die gees, toerekeningsvatbaar is. Want slechts daarin woon die vrye wil, dus in wese slechts die gees. Dit is een baie belangrike stelling hier. So, baie mense wil hê dat allemaal in die hel moet beland, en ek praat specifiek van ander rasse. Maar, as daar nie vir hom die belofte is nie, want die belofte is vir Israel gegee, dan kan hy mos ook nie die hel kry. Dit sou mos nie regverdig wees nie. Hoekom nie? Hier sê dit. Want hulle is nie toerekeningsvatbaar nie, hulle het nie meer gees in hulle nie. Jy sien die oomblik wanneer die man verbaster, wanneer hy nie in die geslagslijn van sy volk of van sy ras voortplant nie. Nou kom het ding met miljoene en miljoene hakies, die manlike saad. Die vrouwelike eiersel het net so kon spraak van biljoene hakies, het net soveel biljoene hakies, maar in 'n ander ras is daar miljoene minder of miljoene meer. So nou kom die manlike en die vrouwelike, nou met elke hakie moet nou precies pas. Nou is daar klomp wat losleef. Hoekom? Want is nie die selle soort nie. Die goed pas nie in mekaar. En dit is dan wanneer iemand gebore word sonder gees. Sonder die asem van die lewe. Miskien een bykie, maar hoe verder die verbastering aangaan, hoe minder. En daarom is hulle dan ook nie toerekeningsvatbaar onder die wet nie. Hulle moet toerekeningsvatbaar wees onder die gesag van die Adamiet, van die witman, omdat hy die gees het. En so was dit recht deur die wêreld vir duisende jare. Jou laar orde rasse was gehoorsaam aan die hoër orde. Maar nou ja, die hoër orde rasse het ook wegbeweeg en het naderhand niks met God en sy gebod wou te doen hê nie. En nou het hulle hierdie wesens net so versleg soos wat hulle is. Want het is juist hulle wat die orde van Vader nie meer gestaan doen nie, wat met hierdie wesens verbaster. Nie net met hulle vlees nie, maar ook met hulle gebruike. Soos ons land nou verbaster het, deur die vlag wat die basiese teken is, die embleem van alles wat sleg is en vermeng, die swart pyl wat deur die hart van die boervolk, die groen baan van die vierkleur gaan, reg deur die wit, en dit is waar die vlag vandaan kom. En saam met dit word lustig saamgesing en Nkosi Sikelel' word geprys. En so aanbid hulle hierdie voorvader gees Nkosi. En al die ander goed wat daarop gevolg het. So dit is net mense wat nie meer die gees het wat sulke goed doen nie. As jy Vader se gees in jou hart ontwikkel het, laat ontwaak het, sal daai vlag vir jou die grootste walging wees. Hoe dink julle nou die dag? Nee, ek hoor nou dat daai vla is toe uitgedeel aan die boere. Skielik het allemaal groot Suid-Afrikaanse vla op hulle trekkers en op hulle stroopers. Arme sotte. Jammer, is my broerboervolk, maar julle is sotte. Julle is dwaase. Hierdie goed wat ons doen is verskriklik gekoppel aan hierdie keisheidsgebod. Want wanneer jy aanhoudend buite daai gebod tree, dan raak hierdie ander goed vir jou glad nie 'n probleem nie. En dit is die hartseer. Dit is waar ons nou sit. As dit nou egter duidelik bewys is, dan is die vraag: hoe en op watter wyse kan die absolute gees dan onkuisheid bedrywe? Kan 'n gees vleeslike begeertes hê? Ek dink dat daar nauweliks 'n groot teenspraak sal wees
as wanneer iemand hom in alle ernst sy vleeslike gees sou wil voorstel, wat noodgedwonge materieel sou moet wees, om self grof materiële begeertes in homself te hê. Wanneer een gearresteerde sekerlik geen genoegdoening skep in sy arrestatie nie, sal die absolute gees dan toch des te minder een hartstochtelike verlange koester om hom met sy mees vrye wese vir altyd aan die grove materie te bind, om sy vermaak daarin te vind nie. In hierdie sin is een onkuisheid bedrywende gees toch sekerlik die grootste onsin wat een mens kon uitspreek. Nou is die vraag dus, wat is onkuisheid dan en wie mag geen onkuisheid bedrywe nie, nou dat ons gesien het dat sowel die lichaam as ook die siel en die gees op zichzelf alleen nou geen onkuisheid kan bedrywe nie, soos ons dit tot nou toe geken het. Omdat die gees wat in jou en my is, waarmee ons gebore is in die rechte lijn, is een oerdruppel van Vader, is daar geen niks begeerte in daar die gees om iets te doen wat teen Vader is. Daar die gees het net een hartstochtelike verlange, is dat jy, jou siel, naar daar die gees toe sal gaan, en daar die gees in jou siel, soos een elektrische stroom in jou bloed sal het vloei, zodat jou hartsbegeertes nou begeertes van die gees sal word en nie die vlees nie. So nou kan ons sien, hierdie het nou redelike lang, hierdie engel het een redelike lang relaas gehad, maar alles wat hy sê maak sin. Vooral ook dan vir ons wat nog die gebod op die vermenging raak sien, dat het eindelijk alles wat doen, of wat gedoen word, is juist een combinatie van vermenging van die goed met die slecht, van die suiwer met die besoedelde. As jy die Griekse Septuagint se betekenis van die boom van kennis van goed en kwaad gaan kyk, dan sien jy dit is die boom van kennis van suiwer en besoedel. Nou ja, die boom word dan baie groot in jouself, en die arme boom van die lewe kwyn weg, want hy raak net al hoe kleiner, want daar is nie meer van die boom se krag in jou nie. Alhoewel die boom daar is, kan die boom nie vrug dra nie, want jy laat het nie toe om te versterk en te vermeerder, want jy verspil alles deur jou begeertes vir die vlees. Jou sintuie, 15 van hulle, 5 in elke liggaam, siel en gees afdeling, jou ledemate, alles gebruik jy net vir een ding. So ons gaan môre weer aan om te kyk na 'n verdere facet. Dit is nogal 'n lang gebod hierdie, ek dink daar is 3 periodes oor hierdie gebod. Ek moet dit sê. In die semen, die semen bevat die mees allerheiligste sielspesifiekings. En daarom, as jy, hoe minder jy daarvan uitstoort en vermors, gaan die, word die gees sterker en dan kry jy een groter godsbesef. Dit is net so, ons het dit net so aan het geraak, maar dit is juist, vir al as mense ouder word, dan raak mense ook rustiger. Ons noem dit in die woord vir ouder in die gees is grysaard. En dan behoort hierdie gedragsreels behoort dan toegepas te word. Want dit is hulle, ons, ek is ook 'n grysaard, wat op jou einde die rigting sal moet gee vir die jonges. Dit is hartseer, maar daar gaan baie, baie groot stryd wees nou voor ons, wat voor ons lê, om die jonges en die ouders te versoen, die hart van die kinders en die hart van die vaders, by mekaar te kry. Want dis ons werk. En hierdie is lesse en lering wat ons moet oordra aan die kinders. Baie dankie.